As 'n mens by die skool is, is dit mos lekker om te hoor dat juffrou jou liefhet. Dis ook lekker om te hoor as sy sê jy het vandag baie mooi gewerk. Partykeer kan jy nie wag om jou boek oop te maak om te kyk of sy vir jou 'n sterretjie geplak het nie. As ons buite by die atletiekveld is of op die sportgronde, dan is dit mos lekker om te hoor as iemand vir jou sê jy het goed gedoen, mooi so. Of miskien het jy 'n pragtige prent geverf en juffrou en die kinders sê dit is baie mooi. Die Here wil ook hê dat ons vir hom moet prys en loof omdat hy vir ons goed is. Jy kan sê dankie vir my warm bed en ons huis om in te woon. Dankie dat hy jou liefhet. Jy kan sê dankie vir al die goeie dinge wat hy vir jou gee. En dan kan jy ook sê, Here, ek is baie lief vir u. In Psalm 103 vers 2 lees ons: Ek wil die Here loof en nie een van die goeie dinge wat hy gedoen het vergeet nie. Sê saam met my dankie vir alles. Baie dankie Here vir al die goeie dinge wat U vir ons gee. Dankie dat ons gesond is, dat ons kan speel en lag en skool toe kom. Dankie vir maatjies, dankie vir 'n huis en 'n juffrou wat ons liefhet. En dankie dat U vir ons goed is. Amen.